Wat is jou naam? Cecil George. Cecil George. Ja. Cecil, wat het jy hier gesien? Man, hier was 'n mannetjie wat blikkies opgetel het, man, verstaan? Volgens hom wat hy die blikkies optel het, hy toe op die liggaam afgekom. Uit sy skok uit basis, omdat ons die tweede huis is aan die regterkant wat buite hek het aan die agterkant, het hy nou kom roep daar en gevra of ons die polisie kan kontak hê. En hy vra of ons weet van die lijk wat hier is. Ek kon het self nie glo nie, toe wil ek eerst sien, toe vraag ek om of ek het van die pad af sal kan sien. Toe sê hy my ja, en toe loop ek gaan met hom tot hier. En hy wys vir my. En ek sien hier die lichaam. En dat, en toe, sieke nie nog 5 of 10 minute nie, toe 5 minute nie, toe kom my vriend aan my wat skoolkinders ry. Vir die skole hier rondom geleer en dan, toe stop ek vir hom. Toe vraag ek vir hom, waar nie die polisie wil skakel nie. Want hier het definitief al lyk. Maar toe klim hy uit en toe gaan ons tot by, toe kom ons tot by die lichaam om seker te maak of het een lichaam is of nie een pop of ietsie. Een dier is hy. Ja. En toe jy kyk en toe wat sien jy? Is rechtig waar een mens wat gemartel was, so te sê. Die linkerkant van haar gezicht is erger gebrand as die rechterkant en haar skade aan haar linkerkant van haar kop. Ek is nou nie seker wat hulle wat doodgemaak het, maar my nuwe branding van die plastic kussie op haar gesig en boelief. Maak het amper onmoontlik om te sê of sy nog geskiet was die haar kop of wat, ek weet nie. Verstaan so, het lyk, ek is nog steeds geskok, is al wat ek kan sê. Ek is nog steeds baie geskok. En toe ons terugloop, het ons nou gewag vir die polisie, die hele tyd hierso. Toe hulle nou kom, toe moes ek maar nou een paar versla afgeen, maar en toe het ek nou nie myself geskryf as die persoon wat eerst op die lijk afgekom het. Maar toe ek nou die persoon soek, maar toe is hy nie meer in die area nie, maar toe moes ek maar beduidelik wat ek nou beduidelik. Verstaan? So... Maar niemand van hier, van jou neighborhood, niemand wat jy ken nie? Nee, is 'n onbekende persoon. Verstaan? En hy sê het blikkies op het, ja. Ek was te... Nie skierig nie, maar ek het vrees het te hastig op pad naar die lijk toe. Verstaan, om seker te maak, want ek het nou nooit soos in my hele liewe gesien nie. En dit is een akelige prentjie. Ek het nou vir jaar doodsing gekry het. Een sê 2 jaar, ander sê 20 jaar. Nou, sy is een enkel ma. Dit my misschien een twee kinders, maar sy is een enkel ma. Maar wat sy nou met hier gaan, sy moet met hierdie ou twee kinders, soos hy nou gesê. Wat sy, wat gaan sy een dag van hierdie kinders sê? Ek sal nie meer daar wees, wanneer hy kinders vaar vraag misschien. Maar ons kan net...